Matteus 12 vers 25 sê Jesus het egter hulle gedagtes geken en vir hulle gesê enige koninkryk wat teen homself verdeeld is, gaan ten gronde en geen dorp of huis wat teen homself verdeeld is sal bly staan nie. In een van sy beroemdste toesprake het Abraham Lincoln hierdie einste reël uitgespreek: 'n Huis wat teen homself verdeeld is, sal nie standhou nie. Hy het die vers direk uit die Bybel geneem en die punt wat hy gemaak het, is vandag nog net so relevant. Deur die trots en arrogansie van selfbedrog en selfstandigheid vernietig hierdie land homself op soveel vlakke. Ons glo dat ons al hierdie kwessies op ons eie kan aanspreek. Ons kan die ekonomie regstel, ons kan mislukte onderwysstelsels kan ons regstel, ons kan die rassekwessie oplos en alle onregte regstel. Ons kan Suid-Afrika wonderlik maak, maar niks hiervan is waar nie. Jesus het verklaar dat buiten hom ons niks kan doen nie. Sonder hom kan ons niks doen nie volgens Johannes 15 vers 5. Dit is tyd om Jesus terug te plaas waar hy hoort, nie in 'n boek wat stof op die koffietafel versamel nie. Ons moet sy transformerende krag in ons harte, ons verstande, ons siele en in ons liggame verwelkom. Ons het die waarheid nodig wat ons gemaklik maak nie. Ons het die waarheid van God se woord nodig wat alleen die verskil kan maak. Ons het nie 'n denominasionele oorname nodig nie. Ons het nie 'n spesifieke politieke party aan bewind nodig nie. Ons het nie nog een mening nodig nie. Ons moet ons aan hom onderwerp as een nasie onder God. Abba Vader, Here, ons kom vanmôre in Jesus se naam. Ons kom onderwerp ons aan U almag en aan U gesag. Here, help hierdie land om onderdanig te wees aan U in Jesus se naam. Amen.